Ons hersien die stelling van Pythagoras. Die stelling van Pythagoras is van toepassing op reghoekige driehoeke. Met ander woorde, driehoek wat 'n hoekgrootte van 90 grade het vir een van die hoeke. Wat belangrik is om te weet is dat teenoor die hoek van 90 grade het ons ons langste sy wat ons noem die skynsy. So in hierdie geval is die skynsy sy B. Dit is konvensie om die lettertjies vir die sye klein lettertjies te maak teenoor die teenoorstaande hoek. So byvoorbeeld vir driehoek ABC het ons in hoofletters die hoek AB en C, teenoor hoek B het ons klein letter B sy. Teenoor hoek A het ons klein letter A en teenoor hoek C het ons klein letter C. So is maar dieselfde soos wat ons in Suid-Afrika aan die linkerkant van die pad ry, so het ons 'n konvensie vir hoe ons die name van lengtes benoem in verhouding tot hoekgrootes. So, oor kan die 90 grade hoek altyd die langste sy. En Pythagoras sê bloot dat indien ons die kwadraat neem van die langste sy, is dit gelyk aan die som van die kwadrate van die twee korter sye. En natuurlik kan ons dan op die ou einde uitwerk die lengte van 'n sy deur bloot die vierkantswortel aan beide kante te neem. So ons kan sê dat die vierkantswortel van b kwadraat is gelyk aan a kwadraat plus c kwadraat. So dis gee dit net vir ons b is gelyk aan die vierkantswortel. Dit kan natuurlik plus of minus wees, maar gewoonlik omdat ons werk met lengtes gaan ons net fokus op die plus geval, want 'n lengte kan net positief wees. Dit is ook belangrik dat ons bewus is van die omgekeerde van die stelling van Pythagoras. Die omgekeerde van die stelling van Pythagoras sê vir ons bloot indien b kwadraat gelyk is aan a kwadraat plus c kwadraat. Met ander woorde, indien ons twee sye wat nie die langste sye is nie, se lengtes elk neem en kwadreer, en dit gee vir ons die langste sy se kwadraat, dan weet ons dat die hoek wat staan teenoor die langste sy in der waarheid 90 grade is. Ek kyk na oefening 11.2 bladsy 364 nommer 1D as 'n voorbeeld. Ons moet die onbekende waarde, naamlik x, gaan uitwerk. Wat ek sien, is ons werk hier met twee driehoeke, naamlik driehoek NOP en ROS, waar beide van die driehoeke 'n 90 grade hoek het. Hierdie is teenoorstaande hoeke, so hierdie twee hoeke gaan ook gelyk wees aan mekaar. En as ons twee hoeke het, in die twee onderskeie driehoeke, dan weet ons wat gelyk is aan mekaar, dan weet ons dat die derde hoek ook gelyk moet wees in een driehoek aan die ander, omdat 'n driehoek het 180 grade, en as ons twee van die hoeke al reeds ken, dan weet ons mos wat die derde hoek is, en dit gaan ook dieselfde in albei gevalle wees. Dus kan ons sien dat die
vorm van beide driehoeke is dieselfde, want al die hoeke is dieselfde, die sylengtes verskil net, en dus is hier die twee driehoeke gelykvormig aan mekaar. So, kom ons bewys dit nou formeel. So, ek gaan sê in driehoek NOP en driehoek, kom ons sien, het ons NO van 90 na die teenoorstaande, van R na die teenoorstaande, of van 90 na die teenoorstaande, so ROS. So in daar die twee driehoeke het ons dat PNO, dat so ons het ook PNO is gelyk aan hoek SR, SRO, SRO. Met ander woorde, die 92 grade hoek is gelyk aan mekaar, en dit was gegee. Dit is gegee. So hierdie kom uit die blou driehoek, SRO. So verder kan ons ook sê dat hoek NOP, so NOP is gelyk aan die blou driehoek ROS, ROS. En dit is want hulle staar teenoor mekaar, so dis teenoorstaande hoeke. En derdens kan ons sê dat hoek NPO, NPO is gelyk aan NPO, so dit gaan gelyk wees aan RSO. So NPO is gelyk aan RSO. So is die hoeksom van 'n van driehoek is gelyk aan 180 grade. So dis kan ons nou sê, omdat ons 1, 2, 3 hoeke het, teenoor, of vir die, of 3 hoeke, wat ooreenstem vir die 2 driehoeke, dat die 2 driehoeke gelykvormig is. Dis kan ons sê, dat driehoek ROS en driehoek NOP gelykvormig is, drie vertikale strepe gelykvormig is aan mekaar, en ons rede is hoek
Hoek. Hoek, al drie die hoeke is ewe groot. Nou kan ons hierdie inligting gebruik deur op grond van proporsies uit te werk wat x se grootte moet wees. So ons kan nou sê dat OR, of kom ons sê eerder RO, want ons het daai lengte, op SR, want ons het ook daai lengte, is gelyk aan 116 op 76. Maar dit moet in dieselfde verhouding wees as okay, RO, so het moet in dieselfde verhouding wees as NO uit die ander driehoek. So het moet in dieselfde verhouding wees as NO op okay, so SR is op PN. So NO is die X wat ons soek en PN weet ons is 19. Ons hele rede hiervoor sal natuurlik wees omdat driehoek NOP gelykvormig is aan driehoek ROS. Daaruit weet ons dat die sye proportioneel moet wees. Nou kan ons vir X oplos. Ons deel op die oomblik deur 19, die teenoorgestaande van deel is maal. So as ons beide kante maal met 19 sal ons die oplossing kry. So as ons hier aan die regterkant met 19 maal, dan gaan die 19's uitkanselleer, so dan het ons X. Maar ons moet ook die regterkant maal met 19. En dan sal ons die antwoord kry vir X. Kom ons bring gou die sakrekenaar na vore. So ons het 116 gedeel deur 76 maal 19. En dit gee vir ons 'n finale antwoord van 29. Nommer 2 van die oefening vereis dat ons moet aandui of die driehoeke kongruent is. Indien hulle kongruent is, moet ons redes bied hoekom. En indien dit nie kongruent is nie, moet ons ook redes aandui hoekom ons nie kan sê dat dit noodwendig kongruent is. Ek gaan kyk na nommer E as 'n voorbeeld. So ons kan sien ons het twee driehoeke, driehoek ABC en driehoek ADC. Ons kan sien ook ons is gegee hierdie twee hoeke wat dieselfde grootte is. Ons is ook gegee hierdie twee hoeke wat dieselfde grootte is. Wat ek dan ook sien is dat sy AC is gemeenskaplik, met ander woord dit vorm deel van driehoek ABC en dit vorm ook deel van driehoek ADC. Dus is dit kom dit in beide voor en het dieselfde lengte. So ons het ook 'n sy. So ons het hoek hoek sy. Hoek hoek sy. Hoek, hoek, sy en hoek, hoek, sy. Dus, aangesien dit een van die voorwaardes is vir kongruensie, kan ons bewys dat dit kongruent is.
Ons weet ook die sy mag nie tussen die hoeke verskyn nie. En in die geval kom dit, is dit nie die sy tussen die hoeke nie. So hierdie twee is dus congruent. Kom ons sit dit nou net mooi uit. Een, so ons kan sê in driehoek ABC en driehoek, so ons het hierdie hoek, so het sal AD wees in terme van volgorde, ADC, het ons eerstens, as ons kyk na die blou driehoek, ABC, het ons hoek CAB, hoek CAB, so met ander woorde, hierdie hoek hierso, gelyk aan CAB, CAD, van hoek CAD, met ander woorde CAD. Verder het ons, ok, en dit is gegee. Verder het ons, dat hierdie hoek hier, ABC, so ABC, is gelyk aan ABC gelyk aan ADC. So is gelyk aan hoek ADC. ADC. En dit is ook gegee. En dan het ons laastens AC, lyn AC of sy AC is gelyk aan, in die blou driehoek is dit ook gelyk aan in die grys driehoek aan mekaar, want dit is gemeenskaplik. Dus kan ons sê driehoek ABC is congruent aan driehoek ADC, en ons rede sal wees hoek sy.